is Marie-Louise Smith van Action Coach Business Coaching hier in Bloemfontein. Vandag gesels ons met Janita Knoetze en sy is van Proforce Security Group. So Janita is aan die stuur van die finansies en sy vorm deel van die bestuurspan. En sy is die volgende generasie wat moet voortbou waar Proforce nou is en natuurlik sorg dat die skip nog steeds in die regte rigting vaar. Welkom by ons, Janita. Hallo, hallo almal. Janita, sê vir my, wat was jou grootste uitdaging rondom die finansies? Ek dink werklik ons grootste uitdaging was maar meerendeels om beheer te hê en duidelikheid oor wat actually aangaan met die finansies. In ons besigheid beweeg dinge so vinnig. Mens besef nie altyd jy werk net sonder 'n strategie nie. So dis belangrik. Ons het nooit regtig 'n strategie gehad nie. Ja. Sê vir my, hoe het coaching jou gehelp om dinge anders te doen by Proforce? Coaching het my definitief gehelp om bietjie meer doelgerig te werk en ons het doelwitte gestel en al daai goedjies. Dit het my gewys ook dat ek finansies moet gebruik as 'n instrument om die besigheid te groei, nie net te werk en dit te laat gaan nie. Dit moet gebruik word. Mens moet jou syfers ken en verstaan. Ja, ek onthou toe julle begin het, toe die syfers was eintlik vir jou nogal 'n groot berg om oor te kom. En jy het net fantasties, jy het begin embrace en jy het net begin 'n verandering doen daarmee. Ja nee, ek moet sê dit was vir my Grieks geweest in die begin, maar coaching het my definitief baie dele van die aspekte my oë oopgemaak. So watter resultate het julle gekry en hoekom sal jy coaching aanbeveel? Ek sal coaching aanbeveel, want dit gee jou weer 'n bietjie dryfkrag, jy weet. Mense is in die industrie, in enige industrie, jy werk net en baie kere besef jy nie, maar hoorie, ek is net besig om kop bo water te hou. So coaching het my definitief gehelp om nie net reaktief te wees nie. En dit het my gehelp om meer proaktief vooruit te beplan. Ja, want dit is so, die journey is alleen en 'n mens weet nie altyd waarop om te fokus nie en mense is so besig met die dag tot dag dat jy nie tyd maak om strategies te dink en om bietjie weer aan die besigheid te werk en net in die besigheid die hele tyd nie. Yes. Janita, baie dankie. Ek waardeer. Plesier.